Hartlike goeiemôre, dit is Vrydagoggend Nes. Vandag is die 24ste Oktober die jaar 2025. My naam Danie Gerber. Vir my weer 'n eer en 'n voorreg om saam met jou te kuier rondom God se woord. En vandag praat ons bietjie oor ek is. Nou, die Here het baie duidelik hierdie dag aan Moses verduidelik om te sê wie is hy, want as ons gaan kyk daar in Eksodus 3 waar die roeping van Moses gekom het en die Here met Moses gepraat het, toe sê hy daar vir hom in verse 6, verder sê hy, ek is die God van jou vader, die God van Abraham, die God van Isak, die God van Jakob. En toe het Moses sy aangesig verberg, want hy was bevrees om God aan te sien. Toe God hier met hom gepraat het, en toe het hy homself tentoongestel in 'n vuurvlam, in 'n doringbots. En die Here sê toe vir Moses, hy moet uitgaan na die volk toe en hulle gaan uitlei uit Egipte land uit. En Moses vra toe vir die Here, maar wat moet ek vir die volk sê? Wie het my gestuur? Hy sê hierso in Eksodus 3 verse 14. Hy sê, en God sê vir Moses, ek is wat ek is. Ook sê hy, so moet jy die kinders van Israel antwoord, ek is, het my na julle gestuur. En toe sê God verder vir Moses, dit moet jy aan die kinders van Israel meedeel. Die Here, die God van julle vaders, die God van Abraham, die God van Isak, die God van Jakob, het my na julle gestuur. Dit is my naam vir ewig en dit is my gedenknaam van geslag tot geslag. So die Here sê baie duidelik vir ons hierso wat sy naam is. Sy naam is ek is. So baie kere praat ek en jy en dan sê ons sommer, man, ek is so dom, ek kan nie eens hierdie ding doen nie. En dan praat ons eintlik hierso, dan sê ons God is dom. Met respek gesê, maar ou moet so versigtig wees wanneer ons woorde kies. En volgende gedeelte is daar in Hebreërs 13 verse 8, sê hy, want God was gister, vandag tot in ewigheid is hy dieselfde. So wat hy gister, hy was daai tyd gewees, was sy naam ek is, sy naam ek is vandag nog steeds. En dan ook in Openbaring, as ek nou net hier kan kry waar ek nou geskryf het, Openbaring 4 vers 8 sê, heilig, heilig, heilig is die Here God die Almagtige, wat was, wat is en wat kom. So hierdie God, hierdie groot ek is altyd, van die begin af tot die einde toe, van ons dae tot in die dae van ons kinders, ons kleinkinders, wanneer hulle ook al groot is en weet nie hoe lank hierdie wêreld nog gaan aanhou nie, bly God ek is. So wanneer jy weer staan en jy sê vir mense ek is, dan moet jy jou woorde begin tel. Maak seker jy sê ek is 'n kind van die Here. Ek is geskape deur God. Ek is wat ek is, want die Here het my so gemaak. So moenie sê, ja, maar ek is useless en ek kan nie en ek is dit en nee, ek is, want die Here het jou gemaak na sy ewebeeld. So kom ons kyk bietjie na ons woordeskat wanneer ons weer praat oor ek is. Amen. So kom ons vra die Here om ons te lei in hierdie saak. Halleluja. Abba Vader, Here, baie, baie dankie vir vanoggend weer eens, Here, dankie dat U ons opgewek het. Ja, Here, vanoggend net U naam, ek is. Here, het so 'n groot betekenis, want ons gebruik U naam elke keer. En elke keer as ons sê ek is, dan wil ek eintlik sê, dan kom U bietjie nader, dan vra U, ja my kind, want dit is U naam. Wanneer ek vir Sonja roep, dan beweeg sy, dan kom sy nader. En Here, so wil ek ook sê dat wanneer ek sê ek is, dan spits U U oor en dan luister U na ons. En Here, sodat ons nie sal sê, ja, maar ek is useless en ek is dit en ek is nie goed genoeg nie. Here, maar ek sal sê ek is, want ek is wat U my gemaak het. Ek is, want U is God. Halleluja. Here, lei ons in hierdie dag. Dis my gebed in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit op hierdie naweek. Onthou wat ek altyd sê, nee, alles wat jy doen, moet jy God kan in verheerlik nie. Wat jy ook al gaan doen hierdie naweek, en jy gaan die Here nie daarin verheerlik nie, stop daarmee. Draai jou rug daarop. Julle moet 'n geseënde naweek hê. God bless.